Voordat ons die woord van God oopmaak, kom ons bid dat die Heilige Gees sy werk in ons doen. Ons Vader, dankie dat ons kan weet dat U Gees in ons woon. U Gees wat dit wat in die Bijbel geskryf staan tot stand laat kom het. U Gees wat nou, as ons die woord oopmaak, daar die woorde vir ons lewend laat word. Mag ons die boodskap van ons skrifdeel duidelik en helder hoor. Ons vra dit in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. In 2 Korintiërs 4 gebruik Paulus 'n kleipot metafoor. Hy sê vir die Korintiërs, julle is kleipot. Nou, om dit goed te verstaan en uiteindelik te kan toepas op onsself, want met hierdie skrifdeel sê ons Here ook vir jou, jy is 'n kleipot. Ons moet die krag van 'n metafoor verstaan. Metafoor, paar sondae terug, het Dominee Thomas ons gelei in die toeëning van Psalm 23. Die Here is my herder. En ook 'n metafoor. Wat doen 'n metafoor? 'n Metafoor sit 'n videogreep in jou brein aan die gang. Dit is amper soos die knoppie wat jy druk, wat die video laat begin speel. En in plaas van, vat nou maar, die Here is my herder, in plaas van 'n lang lesing, filosofies oor hoe die Here sorg en hoe hy beskerm ensovoorts, bring hy net die video voor jou, die prentjie voor jou, van 'n skaapwagter wat vir sy skape sorg. Die krag van 'n metafoor lê daarin dat dit jou laat regop sit. Jy gaan vandag ervaar, verstaan en ervaar wat dit beteken as die Here sê jy is 'n kleipot. Maar om dit te laat gebeur, om hierdie krag van 'n metafoor te laat plaasvind, moet 'n mens jou regtig in die skoene van die mense wat dit gehoor het kan sit. Paulus en die Korintiërs het 'n gedeelde verstaan gehad van wat 'n metafoor is. En in die uitleg van hierdie skrifgedeelte gaan ons agterkom wat was hierdie gesamentlike verstaan. Die groter omgewing waaruit hierdie metafoor van die kleipot kom, is die van behouering. Ons moet egter nie dink in terme van ons verstaan vandag van wat behoring is nie. Hoe word suiker bewaar en hoe word melk bewaar en hoe sal jy vasgeskilde groente in die yskas sit en so voort. Ons moet dink in terme van die antieke tyd. En daar was kleipotte, daar was gebakte kleipotte, hierdie is die Korintiese transport amfora en prachtige versierde vase. En as een mens nou gaan kyk na die behoring in die antieke tyd, dan word het gauw duidelik dat hierdie type houers was gebruik vir bewaring van kos, wyn, koring ensovoorts is in die pot gegooi, verseel typies met was, en dit kon vir lang tye bewaar word totdat dit nodig is. In die skatkamer, soos die Bybel daarna verwys, miskien sal ons vandag sê, in die spens is dit in bewaring gehou. Maar is ook gebruik vir vervoer. En ons sal nog later sien hoe dat die Griekse transport amfora, die met die twee ore typies 'n behouring was vir vervoer, maar ook vir versiering.
soos daardie pragtige fase dit aandui. Kom ons lees nou 2 Korintiërs 4 vers 7 tot vers 11. Later in die uitleg en toepassing gaan ons ook kyk na die eerste 6 verse en ook na 'n paar verse na vers 11. Vers 7. Ons wat hierdie skat in ons het, is maar kleipotte wat makkelijk breek. Die krag wat alles oortref, kom dus van God, nie van ons nie. In alles word ons verdruk, maar ons is nie terneergedruk nie. Ons is oor raad verlee, maar nie radeloos nie. Ons word vervolg, maar nie deur God verlaat nie. Op die grond neergegooi, maar nie vernietig nie. Die sterwe van Jesus dra ons altyd saam in ons liggaam, sodat ook die lewe van Jesus sigbaar kan word in ons liggaam. Voortdurend word ons wat lewe ter wille van Jesus uitgelewer aan die dood, sodat ook in ons sterflike bestaan die lewe van Jesus sigbaar kan word. Ons gaan in fokus op die feit dat ons kleipotte is, dat die Gees vir Paulus aan die Korintiërs skryf dat hulle kleipotte is en wat dit vir ons beteken vandag. Die eerste vraag wat ons moet antwoord is, wat bedoel Paulus as hy sê hierdie skat wat ons in ons het? Die antwoord is eintlik voor die hand liggend en maklik. Soos te verwagte is die antwoord sommer in hierdie selfde paragraaf, trouwens net in die voorafgaande vers van die gedeelte wat ons gelees het in vers 6. Daar staan dit, God het ook in ons harte 'n lig laat skyn om ons te verlig met die kennis van die heerlikheid van God wat van Jesus Christus af uitstraal. Nou hierdie, dit is die skat wat ons in ons dra. Die feit dat God 'n lig in ons laat skyn. Die evangelie, en let op die woorde, die heerlikheid van God en die uitstraal, soos wat ons kom by die verdere vraag. Hierdie kleipotte sal jy sien hoe belangrik hierdie skat en die eienskappe van die skat en wat die skat doen is. Volgens ons Bybelvertaling sê Paulus vir die Korinte dat hulle nie net kleipotte is nie, dat hulle maar kleipotte is wat maklik breek. Ons gaan sien, soos wat ons ek jou saamvat op die pad van die oopdek van hierdie skrifdeel, dat hier in ons vertaling meer staan as wat in die oorspronklike staan. Maar vir dekades, ja selfs vir eeuwe, was dit die verstaan van hierdie gedeelte dat dit gaan oor kleipotte wat maklik breek. En daar lê ook besondere troos in so verstaan van die kleipotte. Die eerste boodskap van troos wat ook heel skriftuurlik is, is dat daar dat ons vir onsself kan sê ons is breekbaar, ons is gewoon, ons is niks spesiaals nie, maar nogtans gebruik God ons ten spyte van ons breekbaarheid. En daar's ook 'n tweede troos, een ander verstaan wat ook een troos gee. En dit is dat God ook een gekraakte kleipot kan gebruik. En dan typisch van destijds, en baie mense doen dit ook vandag, om een gekraakte kleipot as een soort van een lamphouer te gebruik. Waar die lamp destijds, een bakkie olie met een brandbare materiaal in, wat dan een vlammetjie maak, en dat daar die lig dan in 'n donkerkamer deur die krake van die kleipot skyn. 'N wonderlike troos wat daar dan lê daarin dat 'n mens weet al het ek met al my foute, met al my stikkendheid, met al my krake, gebruik God my en deur my krake skyn die krag van die evangelie. Maar as ons nou dieper na die skrifdeel kyk,
glo ek sal jy saamstem, dat so wonderlik is wat hierdie toepassings is, op grond van ander skrifdele kan een mens dit doen, maar dalk nie hierdie skrifdeel. In die beantwoording van die vraag, of dit hier werkelijk gaan oor kleipotte wat makkelijk breek, wil ek nie, maar sommer net die antwoord gee nie. Maar ek wil jou saamvat, op die pad van die verstaan van die skrifgedeelte, sodat jy na vanaand se erediens nie net met 'n wonderlike boodskap in jou lewe voortsit nie, maar dat daar ook 'n verdere vermoë ontwikkel is oor hoe ek te werk moet gaan in my persoonlike Bybelstudie en in groepsbybelstudie wanneer ons voor 'n verstaanprobleem te staan kom. Dat ons hier onduidelikheid het, blyk as 'n mens na verskillende vertalings kyk. En dit is altyd 'n goeie uitweg as mens vasbrand om te gaan kyk wat maak verskillende vertalings. Die Nuwe Lewende Vertaling vertaal byvoorbeeld hierdie gedeelte baie soos die 83 vertaling. Ons het hierdie skat egter maar net in breekbare kleipotte. En die Today's English Version bring 'n ander element in as hulle vertaal, yet we do have this spiritual treasure are like common clay pots. Jy sien dus die klem val nou op die commonheid. Met die een van die Nederlandse vertalings praat van, maar wy zijn slechts een aardenpot voor deze schat. Daai slechts, daai ook aan dat het een mindere iets is. Ons ouer vertaling het gesê, maar ons het hierdie skat in erdekruike. Net erdekruike, niks bygevoeg nie. Die NIV, New International Version, loop dieselfde pad as daar staan, but we have this treasure in jars of clay. En ons 2020 Afrikaanse vertaling sê, hierdie skat het ons in kleipotte. Merk jy op, dat die laaste drie vertalings het niks bygevoeg nie. Daar staan gewoon net erdekruike of jars of clay of kleipotte. En dis klare aanduiding dat sommige vertalings dalk iets bygevoeg het of sommige vertalings iets weggelaat het van die oorspronklike. Maar daar is nog iets anders voordat ons die antwoord op daai vraag gee. En dit is dat met uitsondering van een van hierdie aangehaalde vertalings, almal iets van 'n teestelling in vertaal het. Met ander woorde, dat hier 'n anti-klimaks is. Kyk maar, die NLV sê, echter, die Today's English Version, yet. So dit is, dit wat in die voorafgaande gesê is, vers 1 tot 6, daar die triomflied wat daar is, en dan kom hier nou een anti-klimaks. Die Nederlands ook met maar, en ons ouer Afrikaanse vertaling 33-53, maar, ons het die skerp, en die NIV ook, but, 2020 vertaling, het nie so teestelling of anti-klimaks nie, en ons sal dit nou bietjie verder gaan bekyk. As ons nou vers 7 letterlik vertaal, daar die woorde, maar net kleipotte wat maklik breek, die woorde maar en wat maklik breek, staan nie in die oorspronklike nie. Daar staan net kleipotte, sodat 'n letterlike vertaling van vers 7 se begin sal wees, ons wat hierdie skat in ons het, is kleipotte. Nou kan jy hoor, dis oop. Is dit nou kleipotte wat maklik breek, of gaan dit oor kleipotte wat 'n baie effektiewe behoering is? En dit gaan ons nou verder uitmaak, en ek vat jou saam op die pad. Ons het soveel agting vir die woord van God, dat ons wil seker maak, menslik gesproke, seker maak, dat ek reg verstaan. En so is daar verskillende toetse vir reg verstaan. Drie van hulle gaan ons in hierdie geval van toepassing maak.
eers gaan kyk binne die paragraaf. Hoe lei die paragraaf self ons om kleipotte hier te verstaan? Dan wil ons gaan kyk elders in die Bybel. Hoe word kleipotte gebruik? En dan in die derde plek, binne die destydse leefwêreld. Sodat ons dit kan regkry dat die metafoor sy volle krag het, moet ons nommer 1 agterkom. Wat was gemeenskaplik in die denke van Paulus en die Korinteërs oor kleipotte? Ons spring weg met die eerste toets vir die reg verstaan en dit is binne die paragraaf. Trouwens, dit is juist hierdie toets van die onmiddellike verband wat in my exegese van die gedeelte my laat besef het dat ons hier breër moet werk. Want die verband maak dit duidelik, gaan ek nou jou saamvat op die pad, dat ons hier te doen het met 'n positiewe iets, met 'n stygende lyn, 'n triomflied. Ons begin met die voorafgaande verse, vers 1 tot 6, en daarna die opvolgende verse van vers 12 af. Kom ons kyk na die voorafgaande paragraaf. In vers 1, daar staan dit, God het om oor ons ontferm en hierdie bediening aan ons opgedra. Daarom word ons nie moedeloos nie. Positief, die vers 2 daarmee saamlees, ons maak die waarheid openlik bekend en beveel onsself so aan by elkeen wat voor God 'n eerlike gewete het. En dan in vers 5, die wonderlike positiewe wat Paulus vir die Korinteërs sê, ons verkondig Jesus Christus as Here en ons as julle dienaars. Dis 'n positiewe boodskap. En dan veral in vers 6, God wat gesê het, laat daar lig skyn uit die duisternis, het ook in ons harte 'n lig laat skyn om ons te verlig. Nee, die voorafgaande vers, net voor die kleipotte, wat dit beklemtoon, in ons harte 'n lig om ons te verlig en dan die kennis van die heerlikheid van God, wat van Jesus Christus af uitstraal. Daardie uitstraal het besondere betekenis. Maar kom ons kyk net direk na 4 vers 7, vers 7 wat sê ons het hierdie skat in kleipotte, dan staan daar in vers 8, in alles word ons verdruk, maar ons is nie te neergedruk nie. Dink nou aan 'n kleipot. Ons word verdruk, maar ons word nie platgedruk nie. Ons is oor raad verleë, maar nie radeloos nie, positief. Ons word vervolg, maar nie deur God verlaat nie, positief. En op die grond neergegooi, maar nie vernietig nie. En dis veral hierdie eerste deel van vers 8. Ons word verdruk, maar is nie ter neergedruk nie. Laaste deel, op die grond neergegooi, maar nie vernietig nie. Ons gaan later sien wat wonderlike betekenis dit het. Maar kom ons kyk ook na die verse na hierdie gedeelte. Vers 10 sê oor die positiwiteit daarvan, die sterwe van Jesus dra ons in ons liggaam, hoekom? Sodat ook die lewe van Jesus sigbaar kan word in ons liggaam. En in vers 11, sodat ook in ons sterflike bestaan die lewe van Jesus sigbaar kan word. Jy hoor die positiewe uitroepe, die een na die ander. En dan in vers 15, sodat die genade van God steeds meer mense kan bereik. Jy hoor, daar's 'n positiewe iets. Hierdie transportkleipot vervoer 'n skat en daar sien ons wat die effek is, wat die oogmerk is daarmee. Nou, wat suggereer die verband in verband met die eienskap van die kleipotte? Gaan dit oor maklik breekbaarheid? Nee. Eerder oor buitengewone nuttigheid en buitengewone duursaamheid. Maar bloot op grond van die verband is dit nie sterk genoeg rede
om te sê dat dit definitief so is nie. So kom ons lê eers die tweede toets en dan ook die derde toets aan om te kyk hoe ons hierdie kleipotte moet verstaan. Die tweede toets vir die reg verstaan is ons moet gaan kyk wat is daar elders in die Bybel. Hoe word daar verwys na kleipotte elders in die Bybel? Een is baie plekke sommer gewoon net die kombuisware in die eetgerei. Kyk na 2 Samuel 17. Hulle het toe die slaapplek reg gemaak, daar was ook nog erdebakke, koring, gasmeel ensovoorts. 'N tweede inderdaad die breekbaarheid. Psalm 2 vers 9. Jy sal hulle verpletter met jou eisterscepter, hulle flenter slaan soos 'n kleipot. Dan gewoonheid, daardie commonheid wat die New English Version invertaal het. Kyk na Klaagliedere 4. Sion se kosbare inwoners, vroeër so waardevol geag so suiwer goud. Ag, hoe word hulle nou beskou as erdepotte? Jy hoor, meer minderwaardig. Maar dan in Jeremia 32, verrassend nie, eintlik nie verrassend nie. So sê die Here, vat hierdie dokumente, die koopkontrak met die seël en hierdie dokument en daardie dokument en sit hulle in 'n kleipot sodat hulle lank kan hou. So hierdie tweede toets wys daar is nie net die moontlikheid van breekbaarheid en kommeligheid nie, maar daar's ook die moontlikheid van duursaamheid. En nou kan ons na die derde toets toe gaan. Hierdie derde toets vir reg verstaan is nou om te gaan kyk hoe figureer die kleipot binne die destydse leefwêreld. En dan is ons sommer binne in Korinthe. Is besonders dat juis Korinthe bekend was vir sy erdewerk oor die eeue heen. Deur God se wonderlike beskikking weet ons baie oor die pottebakkery destyds. Opgrawings, literatuur daaroor wat destyds geskryf is ensovoorts. So weet ons dat die stad Korinthe reeds 4-5 eeue voor Christus die industrie hoofstad van die destydse wêreld was wat die pottebakkery kuns verfyn het tot 'n wetenskap wat die wonderlikste duursame produkte gelewer het. Vernietig deur oorloë, stad Korinthe gelyk gemaak met die grond, maar teen die tyd van die Nuwe Testament, 3-4 eeue later, het daardie eertydse industrie rondom die pottebakkery herleef. En ons weet baie daarvan, hoe dit daar verskillende guldes was. En as jy nou indink, die wetenskap daar rondom, gewone klei wat gevat word, op 'n bepaalde manier gemeng word, geknie word, konstruksie van die voorwerpe wat gemaak is, verskillende soorte vase en ander voorwerpe, en dan die verfyning van hoe kan daar die meeste krag wees? Die bakproses het hierin 'n baie groot rol gespeel. Daar die oonde met die wit warm vuur waarin hierdie klei wat op so 'n besondere manier voorberei is en uiteindelik die betrokke kruik, die pot gemaak is wat dan daarin gebak is. Maar soos dikwels gebeur waar die wetenskap wondere bewerk, in hierdie geval van sagte klei tot 'n pragtstuk wat duursaam is, wat moeilik breek, wat amper onbreekbaar is. Gewoon deur die toepassing van wetenskaplike beginsels. Maar baie mense het geglo dat daar binne in die oond bonatuurlike kragte aan die werk was en dat dit
deur daar die heerlijkheid, daar die uitstraal bewerk is, dat die eindproduct hierdie onbreekbare kracht gekry het. Ons gaan net nou daarop terugkom. Dit is die leefwereld van die mense aan wie Paulus hier skryf. Ons kan aanvaar dat baie van die gelowiges daar self pottebakkers was, dat hulle in die bedryf was, en in elk geval het elke huishouding die produk van hierdie industrie in die huis gehad. En was dit dus 'n gedeelde bekendheid. Daar was die wonderlikste potte, hierdie maar voorbeelde van wat uit die opgrawings na vore gekom het. Maar uiteindelik, die Korintiese transport amfora. Amfora, bedoelende daarmee, dat die pot die twee ore het. En nou kan jy dink hoe handig dit is. Nommer 1, sy konstruksie is so, dat hy eintlik onbreekbaar is. Kan hom op die grond neergooi, verskillende dinge kan met hom gebeur, hy breek nie maklik nie. En dan vir transportdoeleindes. Jy kan jou indink hoe 4, 5, 6 sulke kruike, kleipotte, ingereik kan word in 'n stok wat jy oor jou skouer dra. Of dat dit op ander maniere gebruik word. Die feit dat hy 'n skerp punt as 'n basis het, baie logies, want die pot by die dorslat, daar waar die koring uitgetrap word, in die grond gestamp en die koring word daarin gegooi. Of die geparste druiwe of die wyn wat daarin gegooi word. So, deur Godse beskikking is 'n ontdekking gemaak in die Middellandse See van transportamfora wat so vervoer is in die ruim van 'n skip. Jy kan sien daar staan gemaak in die rakke, vasgemaak met toue en baie effektiewe manier om juwele, olie, olyfolie, gars, koring te vervoer. Maar ook 'n ander eienskap van hierdie transportamfora is dat dit stutkrag het. Kan op mekaar gepak word en word nie platgedruk in die proses nie. Tamelik onlangs in die Middellandse See is hierdie ontdekking gemaak. 'N skip wat in een van die talle storms van destyds en vandag tot niet gesink het. Alles het mettertyd vergaan, gewoon deel geword van die see, behalwe die kleipotte, daardie transportamfora, behoue gebly, verseël gewees met was, en die persone wat dit ontdek het, wetenskaplikes, kon die inhoud daar uithaal, baie daarvan, ongeskonde, koring, wyn, ensovoorts. Die besondere diersaamheid van hierdie transportamfora het duidelik gebleik. Nou as ons in die lig hiervan nou weer kyk na Korintiërs 4 vers 6. Die woorde God het in ons harte 'n lig laat skyn om ons te verlig. In die lig van hierdie pottebakkery bedryf met die helder oond waarin die pot gesit is. Kyk dit die laaste woorde van vers 6. Die heerlikheid van God wat van Jesus Christus af uitstraal. Jy hoor hoe dat dit duidelik daarvan spreek. Maar ook vers 8 en 9. Nou skielik kry hierdie woorde in alles word ons verdruk. Maar ons is nie terneergedruk nie. Kry besondere betekenis. Jy, Korintheer, wat hierdie skat in jou het, kan weet al word daar hoeveel druk op jou uitgeoefen word. Omdat jy 'n gebakte kleipot is, sal jy nie geskwat word nie, sal nie platgedruk word nie. En op die grond neergegooi, maar nie vernietig nie.
kan jy jou dit indink, hoe dat dit absoluut van toepassing is. As daar die Korintiese amfora per abuis val, breek hy nie. Selfs as hy met opzet op die grond neergegooi word, breek hy nie. Dan kan Paulus self, hoeveel keer is hy so op die grond neergegooi? Nou moet een mens een gevolgtrekking maak. Wat is die tersaaklike eigenskap van kleipotte, wat in die metafoor aan die orde kom, as die Gees Paulus vir die Korintiese gelowiges laat skryf, julle is kleipotte. En, as ons vandag hierdie boodskap ons eie maak, gaan dit oor maklik breekbaarheid? Nee. Sowel die skrifverband, die elders in die Bybel, en die onmiddellike paragrawe, en ook die destydse leewêreld, het nou die oortuiging laat posvat. Dit gaan hier oor kleipotte se buitengewone nuttigheid en hulle buitengewone duursaamheid. Maar hier eindig die boodskap nie. Want nou kom ons by jou. Wat sê die Here vir jou met hierdie skrifdeel? Soos vir die Korintiërs destyds. Gebruik die Heilige Gees hierdie skrifdeel om vir jou te sê, jy is 'n gebakte kleipot. Lees weer vers 7. Ons wat hierdie skat in ons het, is dus gebakte kleipotte. En hoor nou, ons is buitengewoon duursaam. Dit kom van God af, nie uit onsself nie. En dit is die pakwerk van die Heilige Gees wat dit bewerk het. Hoor jy dit? Jy wat van nature niks anders is as 'n kleipot, maklik breekbaar, sommer self verkrummelend by die geringste druk of vog. Jy is deur Godse genade gebak. Dit is die Heilige Gees wat soos daardie rou kleipot wat in die bakoond gesit is, so het God met die lig van die evangelie, die heerlikheid van die kennis van Christus, het hy jou van binne uit gebak, sodat jy 'n duursame kleipot is. Wat is nou jou taak en roeping as hierdie gebakte kleipot? Wat is jou grootse roeping as skatdraer? Maar kom ons werk in terme van hierdie metafoor van die kleipot. Daar waar jy sit, kan jy sê, ek is gemeng. Ja, God het my pa en my ma gebruik en in die geslagte voor hulle, my voorouers. Ek is gemeng, ek is geknie deur omstandighede wat God toegelaat het of selfs bewerk het deur my ouers. Ek is gevorm in die huis, by instellings, in 'n samelewing. En dan het God het my van binne uit gebak. Dit het hy gedoen deur die ligskat wat God in ons geplaas het. Die Gees, die evangelie. En so het hy ons omvorm van maklik breekbare, eintlik niks werd, ondoelmatige kleipotte, tot duursame en onvernietigbare erdekruik. En met 'n taak, 'n transport amfora, ons moet die
moet die evangelie, die heerlijkheid van God, vervoer, dra, oorals daar waar hy ons plaas. En as ons die lijn deurtrek, dan weet ons, ons kan uitsien na die tyd, wanneer God weer met ons gaan, met ons lichaam gaan werk, wanneer hy ons gaan omvorm tot 'n sieraad vaas vir ewig, wanneer ons gees en opgewekte lichaam in sy heerlikheid is. Maar nou is dit jy en God. Gebakte kleipot. Miskien kan ek sê transport amfora. Jy wat die skat wat God in jou geplaas het, dra, maar tegelijkertijd weet, dat jy eintlik onbreekbaar gemaak is. Waarheen het God jou getransport? Waarheen het hy jou vervoer? Omdat hy die skat daar tot beskikking wou stel van mense. Jy en jou omstandighede. En terwyl jy nou met God in dialoog is, onderneem hoe jy jou onbreekbaarheid tot sy eer wil gebruik. Doen dit oral, nou in die COVID-tyd, waar jy waarschijnlijk hoofsaaklik virtueel moet communikeer, maar ook in hoe jy oor moeilike omstandighede communikeer. Dalk is jy deur die virus platgetrek, dalk is die aanduidings daar, dat jy binnen 3 of 4 of 5 dae gaan sterf. Dan kan jy hierdie boodskap aangryp. Ek is onder druk, maar nie ter neergedruk nie. Op die grond neergegooi, maar nie vernietig nie. En dit alles net om een rede. Omdat u, Here, my met u lig, met die skat van die evangelie, gebak het. En daarom kan ek nou 'n verbintenis gebed maak. En die gebed wat ek by jou suggereer, is 'n gedig van C.S. Engelbrecht, 'n vriend, wat hy oor God as beeldhouer geskryf het, maar wat ek omdig het, sodat dit as verbintenisgebed kan geld vir God as pottebakker. Ek gaan dit eers saam met jou bid, jou voorbid, maar dan nog 'n paar sekondes op die skerm los, sodat jy dit op jou eie kan bid. Omvorm my kleipot wees tot 'n sieraadvaas, o Heer, en kerf uit my hartstog 'n loflied tot u eer. As u 'n brosplek kry, bak dit die ewigheid verby.